Jy luister Mielie FM saam met my, Sharadel Venter, en vandag kom kuier Lana van Verikrim hier by ons. Baie welkom, Lana. Baie dankie. So Lana, kan jy asseblief vir ons luisteraars bietjie meer vertel oor Verikrim en hoekom agtergronds ondersoeke vandag in Suid-Afrika so belangrik is? Verikrim help besighede en individue om seker te maak dat mense wat hulle aanstel of saamwerk betroubaar is. In Suid-Afrika is bedrog en misleiding ongelukkig algemeen en 'n eenvoudige agtergrondtoets kan groot probleme later voorkom. Wat is die grootste wanpersepsie wat mense het oor kriminele rekordtoetse of agtergrondsondersoeke? Baie mense dink 'n kriminele rekordtoets neem weke, selfs maande, of dat dit vir 'n groot maatskappy bedoel is, maar die waarheid is, dit is 'n vinnig toeganklike en enige persoon kan dit laat doen vir enige doeleinde. OK, en dan Verikrim werk met baie sensitiewe inligting. Mense se rekords en reputasies. Hoe balanseer julle vertroulikheid en met die lewering van akkurate resultate? Ons werk met hoogsensitiewe inligting, dit is die waarheid. En daarom is dit vertroulik en vir ons sy vertroulikheid absoluut nie onderhandelbaar nie. Elke verslag word veilig hanteer en ons maak ook seker dat die data akkuraat is en betroubaar is wat ons dan lewer. En ons voldoen ook aan al die POPI vereistes wat dit aanbetref. Dit is verskriklik belangrik. En dan uit jou ervaring uit, hoe groot is die probleem van bedrog op of wanvoorspelling op 'n CV of werksaansoek wat ons in Suid-Afrika kry? Kyk, navorsing het gewys hoe baie mense sit nie alles op hulle CV wanneer hulle aansoek doen vir 'n werk nie. Hulle laat sekere werke uit omdat daar dalk moeilikheide was by daai werke. So wat ons doen is ons gaan kyk nie net wat op 'n CV is nie, maar wel die agtergrond daar agter. Ons kyk ook na die akademiese kwalifikasie van die persoon en sy werkservaring. So dit is hoekom dit dan so belangrik is om seker te maak dat die persoon wat jy dan aanstel se inligting korrek is en nie net wat op die CV staan nie. En dan as ons kyk vorentoe na Verikrim se groei of innoverend wees, is daar enige nuwe dienste of tegnologie waarvoor ons luisteraars kan opgewonde wees? Weet jy, ons kyk die hele tyd daarna uit om te kyk om uit te brei ook vir die kleiner ondernemings en die individueel, nie net die groter ondernemings nie, en om 'n proses net vinniger te maak vir die gebruiker, en om dit gebruikervriendelik te maak. Ja, ons almal moet maar groei met die tye, so dit is ook waarheen ons op pad is, om te kyk na dit. Op die stadium kan ek nie spesifiek sê nie, maar ons kyk definitief na groei. Ag, maar ek wil net vir jou sê baie dankie dat jy vandag hiernatoe gekom het. Ek het wragtig nou hierdie baie opvoedkundig gevind. Dankie, ek waardeer die tyd en ja, kyk uit vir ons.